Ons het gesing, ons sien uit na die dag van die Here, ons in die hand sal vat, en ek het verlede week het ek gesê, ons wil kyk na al die dinge wat in ons lewe is, maar in die week het ek, het die Here regtig op my hart geneem oor iets anders te praat, en ons sal teruggaan na dit wat ons beplan het. Maar die volgende ding wat gaan gebeur, en wat alles die tye dui daarop, dat die tyd is besig om uit te loop, en die volgende ding wat gaan gebeur in die kalender van die Christelike kerk, is die gebeurtenis wat genoem word die wegraping. Wie van u het al gehoor van die wegraping? Wie van u is bekend met wat gaan gebeur met die wegraping? Nou kom ek net vir u lees hierso uit 1 Korintiërs 15 vanaf vers 50 af. Hy sê, maar dit verklaar ek, broeders, dat vlees en bloed die koninkryk van God nie kan beerwe nie. Ook beerwe die verganklikheid nie die onverganklikheid nie. Vers 51, kyk, ek deel julle 'n verborgenheid mee. Ons sal wel nie almal ontslaap nie, maar ons sal almal verander word in 'n oomblik, in 'n oogwink by die laaste bassein, want die bassein sal weer klink en die dode sal onverganklik opgewek word en ons sal verander word in 'n oogwink. Met ander woorde, so gaan ons verander word as ons nog in die lewe is. Ek het so 'n week en 'n half terug, toe sit ek een aand of een middag, 'n Saterdagmiddag, en ek kyk, en op die TV is daar 'n storie van, en ek het hom so in die helfte gevang, maar toe kom ek agter dit het te doen, en dis 'n wêreldse film wat gemaak is, en dit het te doen met die wegraping. 'n Wêreldse akteurs het daarin gespeel, maar dit het gegaan oor 'n man wat 'n loods is, en hy's in die vliegtuig, en dit is toe nou waar ek gesien het, in die vliegtuig is daar mense wat huil, want 'n baba is nie meer daar nie, en iemand is daar, die klere lê daar, maar die persoon is nie meer daar nie, en niemand weet wat het gebeur nie. En hoe die vliegtuig, al die dinge wat gebeur het, en hy moet uiteindelik land, en hoe dit op die aarde, sy dogter, wat toe nou rondhardloop, daar's mense wat nie meer daar is nie, die klere lê net so in die straat, en daar's ongelukke gewees, want mense was besig om te ry, en hulle is weg. En almal probeer verklaar wat gebeur het, en sy kom, die dogter hardloop na haar ma se huis toe, en sy sien, haar ma is nie daar nie. Die badwater loop, of die stort loop, maar sy sien haar ma se klere daar, maar haar ma is nêrens te vind nie. Toe hardloop sy in die straat af, en sy kom by die kerk. En sy gaan in die kerk in, en sy sien die pastoor staan. En sy sê vir hom, I'm so glad that you're here. What happened? Hy sê vir haar, dit is wat gebeur het. Sy sê, but why are you here? Hy sê, I did not believe. En reg aan die einde sê dit nou, toe dit alles nou tot stand kom, die vliegtuig het geland, en almal is toe nou op die vliegtuig, is toe nou veilig af, en die dogter het toe nou besef, dit is wat gebeur, die wegraping het plaasgevind. En hulle staan so in 'n ry, en die pa sê, ek dink die pa was nog gespeel deur Nicolas Cage, hy sê, this is the, I suppose this is the end. Toe sê sy dogter vir hom, no, this is the beginning of big trouble. En ons was 2 weke terug, toe Koenie bedien het, was ons gekonfronteer met die vraag, is jy gereed? En die vraag kom nou vanmôre weer na u toe, is ons gereed? Ja, is jou plek bespreek op daardie, in daardie
gebeurtenis. Is daar mense wat hierdie geleentheid gaan mis? Is daar gelowiges wat hierdie geleentheid gaan mis? Ek wil vir u sê ja. Want hy prediker aan die einde van die dag sê, I did not believe. Hy het dit verkondig, want sy mense is nie daar nie, maar hy self het dit nie geglo nie. Ek wil vir julle lees hierso uit 1 Tessalonisense. In die eerste plek gaan ek net deel, hier is geweldig baie skrifgedeeltes, en ek wil u aanraai as u uitgaan, ek het meer blaadjies gedruk, vat vir jou 'n blaadjie, dat jy die skrifgedeeltes kan gaan naslaan. 1 Tessalonisense 4 vanaf vers 13. Hy sê, Paulus skryf van die Tessalonisense, hy sê, maar broeders, ek wil nie hê dat julle onkundig moet wees nie, met betrekking tot die ontslapenis nie, sodat julle nie treur soos die ander wat geen hoop het nie. Want as ons glo dat Jesus gesterwe en opgestaan het, dan sal God ook so wat die in Jesus ontslaap het, saam met hom bring. Want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorbly, net soos wat hy daar in 1 Korintiërs 15 gesê het, ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here, die ontslapenis hoegenaamd nie sal voorwees nie. Want die Here self sal van die hemel neerdaan met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel en met die geklank van die basuin van God. En die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly saam met hulle in die wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lug. En so sal ons altyd by die Here wees. En dan sê hy, bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. Nou, in Engels staan daar geskryf, nou die ding is dat mense gaan vir jou sê, maar die woord wegraping, in die Engels, the word rapture, is not in the church. Is not in the Bible, rather. They also say to you that the word Trinity is not in the Bible. There's many words that we are talking about, instances that we are talking about, that's not really in the Bible. Wat nie in die Bybel is nie. Die woord wegraping is nie in die Afrikaanse Bybel nie. The word rapture is not in the English Bible. But let's go to 1 Thessalonians 4 verse 17 in the English Bible. It says, then we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so we shall ever be with the Lord. En die Griekse woord daar is harpazo. Dis die woord wat daar geskryf staan. Nou ek weet dat die gelowige, die prediker Jerome het die Bybel uit Latyns vertaal in Engels, en dit is die woord wat daar gebruik word, harpazo. En dit beteken to seize in various applications, to catch away, to pluck, to pull, to take by force. En dan dink ek daaraan, die Here gaan ons wegpluk uit hierdie aarde uit hierdie wêreld uit weg. En dan wil ek nou vir u lees hierso uit John 14 verse 1. It says, let not your heart be troubled. Jesus is talking. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. And then he says, I go to prepare a place for you, and if I go to prepare a place for you, I will come again and receive you to myself, so that where I am, you may be also. En die Griekse woord wat daar gebruik word is paralambano, wat eintlik dieselfde betekenis het, to receive, to take unto himself. Nou, wat is dit dan? Hoe gaan die Here dit doen? Daar's mense wat sê dat die kerk gaan deur die groot verdrukking gaan. Is dit so? Indien dit so is u en ek gereed om daardeur te gaan?
Want dit gaan dan wees dat ons geweldige vervolging, as ons dink die kerk is vandag vervolg, dan wil ek vir u sê, dit is geen match vir dit wat dan sal gebeur. As mense wat gaan agterbly. Nou, wanneer gaan die wegraping plaasvind? Voor die groot verdrukking, in die middel van die groot verdrukking, of aan die einde van die groot verdrukking? Kom ons gaan kyk, wat sê die Bybel? Matteus 24 vers 36 sê hy, maar van die dag en die uur weet niemand nie, ook nie die engele van die hemel nie, maar net my Vader alleen. Dis net die Vader wat weet wanneer dit gaan wees. Jesus self het eintlik gesê hy weet ook nie. En net soos die dae van Noag was, so sal dit ook met die koms van die Seun van die mens wees. Want net soos hulle was in die dae voor die sondvloed, toe hulle geëet en gedrink het, getrou en in die huwelik uitgegee het, tot op die dag dat Noag in die ark gegaan het. En dit nie verstaan het voordat die sondvloed gekom en almal weggevoer het nie, so sal ook die koms van die Seun van die mens wees. Dan sal daar twee op die land wees. Die een word aangeneem en die ander word verlaat. Twee vroue sal by die meel maal, die een word aangeneem en die ander een word verlaat. Therefore watch, for you do not know what hour the Lord comes. But know this, that if the steward of the house had known in what that watch the thief would come, he would have watched and would not have allowed his house to be dug through. Therefore also, you also be ready, for in that hour you think not the Son of Man comes. Who then is a faithful and wise servant, whom the Lord has made ruler over his household, to give them food in due season? Blessed is that servant whom his Lord shall find in doing so when he comes. Truly I say to you, that he shall make him ruler over his goods. But if that evil servant shall say in his heart, my Lord delays his coming, and shall begin to strike his fellow servants, and to eat and drink with the drunken, the Lord of that servant shall come in a day when he does not look for him, and in an hour which he does not know. And he shall cut him apart, and appoint him his portion with the hypocrites. There shall be weeping and gnashing of teeth. Nou, as ons nou gaan kyk na die konteks van die hele gedeelte vanaf Matteus 36 tot en met Matteus 51, dan praat dit van 'n wegraping, 'n wegneem. En dan praat ons dat hierdie dief kom in die nag. Jesus is nie 'n dief nie, maar hy kom soos 'n dief in die nag, wat ons nie weet wanneer hy kom nie, en ons weet ook nie hoe laat en wat ook al. Ons sal nie weet wanneer hy kom. Maar hy kom, en hierdie gedeelte waar hy sê, if the steward of the house had known, that is a man that was in his household and is sleeping, and the thief comes and takes away some goods. Likewise, Jesus will come and there will be people taken away and there will be people left behind. As ons gaan kyk, dan sê dit vir my, hierdie man, wat die huisheer was. Hy was deel van die beheer. As ek dit in vandagse terme kan sê, hy was iemand wat in die kerk was. Maar die dief het gekom en mense weggevat.